Daar is 'n vervalle sportveld op hierdie dorp. Die houtbankies op die paviljoene hang sekelmane na onder. Die sinktak lyk goed. Die sement en baksteen en badkamers is wit geverf, die rugbypale ligblou. Daar was in 'n stadium 'n uitverkoping van ligblou verf op hierdie dorp. By die ingang is 'n voortrekker monument van sandsteen. Wat ook al boop was, is afgebreek en weggedra. Langs dit lê 'n bierblikkie en 'n plastiek wit broodsakkie.